Welkom terug. Jy is ingeskakel op Goeiemôre, Good Morning. En ek is vanoggend baie tevrede, want hier saam met my is François en Storm van Vrede. Welkom weer eens by Goeiemôre, Good Morning, julle twee. Hallo Roos, hoe gaan dit? Julle het 'n groot jaar gehad en ek moet sê, ek het gister my Apple Replay gekry en julle is hoog op my lys van liedjies wat gespeel is en ek is net so trots op julle. Is julle trots op wat julle hierdie jaar bemagtig het? Definitief. Definitief. Verseker, dit was 'n groot jaar vir ons en ons is bevoorreg vir al die geleenthede wat na ons kant toe kom. Het julle die groot deurbraak hierdie jaar enigstens verwag? Want julle maak al vir 'n rukkie musiek, maar nou is dit, julle is nou op die map. Ek sal so hoop en so ook so sê, ons waardeer dit. Ek sal nie sê verwag nie, ons probeer maar net musiek uitbring. Dit is die Julle werk hard en daar is nou weer verder musiek op pad van julle af. Ons het onlangs agter die skerms gaan inloer van die musiekvideo van julle nuwe enkelsnit Huis Toe. So kom ons kyk gou saam. Ons is vandag hier by Ali Heinz se studio om ons musiekvideo vir Huis Toe op te neem vandag. Die song kom die 5de Desember uit en ons is baie opgewonde daarvoor. Ek verkies live performances. Ek hou van music videos, maar ek is nie groot op die kameras nie. Dit is nie my favorite ding nie, maar ja, dit is vir my altyd lekker om 'n visuele uitbeelding te kry van die song en hoe dit by mekaar inpas. Twee van ons groot helde, Chris Stapleton en Black Pumas, het hierdie musiekvideo konsep geïnspireer om 'n live recording in 'n studio omgewing op te neem en ons wou dit so simplisties as moontlik hou om fokus oor te dra na die musiek en die woorde en net ietsie warm, 'n lekker warm gevoel te skep wat tuis voel vir mense. Jan en Clint het vandag ons gejoin, Jan op die basgitaar en Clint op tromme. En hulle speel gewoonlik saam met ons by optredes reg oor die land. En ons het 'n spesiale twee gaste vandag saamgenooi en dit is Luke. Hy speel gereeld saam met Elandre en Zaan Sonnekus. En dan het ons ook vir Nicole gehad, wat ons die voorreg gehad het dat sy ons vandag join op die saxofoon wat deel vorm van Huis Toe. Dis die eerste keer wat ons saxofoon in 'n liedjie indruk. Die song se naam is Huis Toe. Dit is die tweede release op ons album getitel Huis Toe. Ons het hierdie album in bietjie meer as 'n week record. Dit het vir ons 'n rukkie gevat om te besluit hoe ons dit gaan release. Gaan dit 'n vol album wees? Gaan ons 'n EP doen? En ja, dit was 'n ongelooflike proses. Dis my favorite plek in die wêreld, is die studio. En ja. Ek maak musiek want dit is my passie. Dis soos 'n juk binne my wat jy moet krap en maak nie saak wat ek myself mee besig hou nie. As ek by die see is, as ek werk, as ek met mense is, daar is nog steeds in die agterkant van my kop, weet ek gaan na huis toe gaan en ek gaan my gitaar optel. So, dis 'n goeie vraag. Ek weet nie wat ons dryf om aan te musiek maak nie. Ek dink geld speel ook 'n klein rol, maar dis vir my lekker. Dis my favorite ding in die wêreld om op 'n stage te staan en te weet ek het hierdie musiek geskryf en ek dra my boodskap oor, hoe ook al enigiemand dit interpreteer of hoe hulle dit, wat dit vir hulle beteken, daai is vir my wat spesiaal is. Ek dink daar is groot hoop vir Afrikaanse en Suid-Afrikaanse musiek. Ek dink wel ons independent mark in Suid-Afrika is baie keer underutilized, verskoon nou maar die Engels, maar ek glo daar is baie baie hidden talent in ons land en ons hoop om deel te vorm van die sukses om musikante verder en breër te versprei. Met daai lusmakertjie kan ek nou nie wag om die musiekvideo te sien nie, maar eers kuier ek nou 'n bietjie verder met François en Storm. Die liedjie Huis Toe, wat het dit geïnspireer? Ek het begin skryf met die idee dat Ek het baie keer die idee van wat as ek nou kon teruggaan in tyd en sou ek iets kon verander, as ek nou met my memories en met al my gedagtes weer 16 jaar oud kon wees. Wat sou gebeur? Sou ek enigiets anders gedoen het? Ek dink is nogal 'n vraag om te vra en dit op die eind van die dag is die waardering van waar jy is in die lewe. Ek voel persoonlik jou pad is geteer. Maak nie saak wat se besluite jy in die lewe maak nie, dit is wat moes gebeur het. Maar dit is interessant om terug te kyk en te dink, wat sou ek anders gedoen het? François, jy en jou gesin spandeer nogal redelik bietjie tyd in Kroasië, of julle het al. Is dit iets waar jy voel ek is nou op pad huis toe as jy soontoe gaan? Ek sal verseker so sê. Dit is 'n plek wat na in die hart is vir my en ek is baie bevoorreg en dankbaar vir die geleentheid om verskillende kulture in die wêreld al te kon leer ken en nuwe ervarings van ander perspektiewe te kon beleef. Maar huis toe het vir ons 'n meer persoonlike betekenis en ons is baie opgewonde dat in die week wat ons huis toe uitgereik het nou laas Vrydag, het ons ook uitgevind dat ons gaan terug huis toe Kaap toe volgende jaar April om 'n kantoor daai kant oop te maak. So dit is vir ons 'n groot voorreg en ons is baie dankbaar dat ons langtermyndoele kan uitwerk. So, kyk vir julle, ons is nou weer terug met Vrede. Bly net waar jy is.